Middag julle, ek weet nie of julle kan sien daar agter nie, maar dinge lyk so bietjie groener hier by ons en so bietjie natter. Ons het 'n paar hektaar gesaai en ek het net gedink dit is gepas om vanmiddag met julle te deel. Romeine 10 vers 13 sê dat elke een wat die Here aanroep, maak nie saak wie jy is nie. En as jy sê Here help my, dan sal hy jou help. En ek wil net getuig, ons het nou hoeveel jaar lank bid ons vir reën en is droog. Vir al die laaste 5-6 maande is dit verskriklik droog en ons het elke dag gebid vir reën en ons het gevra Here help ons. En hy het vir ons reën gestuur. Ons het 20 mm gekry aan die kant die berg, 120 mm op party plekke tot 200 mm. En ek wil net vanmiddag sê prys die Here. En julle herinner aan daai wonderlike skrif Romeine 10 vers 13. Kom ons bid saam. Dankie Here vir die absolute voorreg wat ek kan hê om vandag vir U te kan sê dankie. Dankie vir reën, dankie dat U ons gebed verhoor het en dankie dat U God is en dankie vir daardie pragtige belofte in U woord wat sê maak nie saak wie jy is nie, as jy sê Here help my, sal U ons hoor. Ons loof en prys U naam. Amen.